Vriende, Hester het vir ons gereël dat daar 'n lied gesing gaan word nou op met die oog op die nagmaalsviering en dit gaan gedoen word deur Elsie die Wonder en Anita Wagner. Hulle gaan vir ons die 303 hierdie week gaan doen vir ons. Dit gaan wees van Handelinge 2 se 42ste vers
tot en met vers 47. En die gedeelte handel oor die eerste gemeente wat na die uitstorting van die Heilige Gees tot stand gekom het. Die eerste gemeente in Handelinge wat uiteindelik na baie groot gegroei het. Handelinge 2. Goed, kom ons buig ons hoofde en bid ons saam. O Heilige Gees van God, dis U wat dit gewil het, dat ons vanoggend hier is. Dis deur U genade, Here, dat ons verbind is aan die Vader Jesus Christus. Here, as ons die woord oopmaak, dan word ons teruggeneem baie ver die verlede in. Maar dankie o Gees vir die wonder dat U as tolk hierdie woorde wat eeuwe gelede geskryf is en deur U ingegee is, dat dit in jaar 2020 vir ons wonderlik vars en nuut en relevant kan word. Dis net U Heilige Gees wat dit kan doen. En Here, ons sit vanoggend hierso as individue wat dit nodig het dat U dit aan ons sal vertolk. Ons worstel allemaal op verskillende maniere. Ons beleef ook verskillende vorme van vreugdes. En dankie O Gees van God dat U deur die woord vir ons allemaal wil perspektief gee. Here, ons het deur 'n tyd vir jaar gekom wat ons nie voorsien het nie. En as ons vandag dink aan ons beskermingsdienste, dan weet ons, Here, hulle kan ook nie hulle taak sonder U doen nie. Al is daar baie van hulle wat nie vir U ken nie. Ons wil vanoggend vir elkeen van hulle, elke polisiebeampte, elke persoon verbonde aan die gevangenisdienste, ons wil hulle aan U kom opdra. En ons wil vir U kom vra, Here, dat U omstandighede so sal lei, dat hulle ook sal insien, hulle doen hulle werk tot eer van U naam. Ons kom bid vir die geestelike werk wat onder die gevangenis gedoen word, Here. En ons vra dat U die mense oor hulle aangestel, ook as gestuurdes en getuies in die wêreld sal het lewe. Here, ons kom bid vanoggend dat U die woord nou voor sal oopmaak in Jesus se naam. Amen. Handelinge 2, die opskrif daar by vers 43 is die eerste gemeente. Ek gaan begin lees by vers 42. Hulle het hulle heelhartig toegelê op die leer van die apostels in die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen. En dit het allemaal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en hulle besittings verkoop en die geld aan allemaal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het allemaal elke dag getrou by die tempel in mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou
kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Ons lees so ver die laaste vers het hy vir ons aan die res van Handelinge dan groei hierdie gemeente al groter, maar hierdie teks praat met ons oor die begin. Ek weet nou nie hoekom in die Nuwe Testament die boek Handelinge van my persoonlike gunsteling is. Ek dink dis dalk omdat dit 'n storie vertel van, en veral hier in Handelinge 2 begin het die storie vertel van hoe dit wat ons die kerk noem of gemeente noem, die groepering van Jesus se disippels in daai tyd, of vir ons die verhaal daarvan te vertel. Nou wil ek net herinner aan enkele goedjies wat 'n bekende professor David Bosch geskryf het toe hy gesê het wat 'n mens geskryf het om te sê wat 'n mens in gedagte moet hou as jy die boek Handelinge lees. En die eerste punt wat ek hier gaan noem is 'n baie belangrike een vir ons vanoggend. Professor David skryf en hy sê in die eerste plek wou Lukas, wat die evangelie geskryf het en dan hierdie opvolgers is eintlik 'n storie in die geheel, wat hy wil doen is hy wil 'n pastoor wees. Hy wil mense aanmoedig en hy wil hulle bemoedig. So daarom as 'n mens Handelinge lees, dan moet jy nie vir een oomblik met skuldgevoel sit oor dit wat jy gesê word nie. Of jy moet dit as 'n baie ernstige vermaning of 'n vingerwysing sien nie. Dis natuurlik ook die Gees van God werk ons op verskillende maniere, maar wat Lukas wil doen is wat ons twee pastorale dominees in hierdie gemeente doen, Gerrit en Chris, is om mense in nood te ondersteun, is om mense te help by hulle te gaan sit, is om mense te bemoedig. Dis wat hy wil doen. Daarom is dit baie belangrik om te onthou dat Lukas skrywe 50 jaar na Jesus se geboorte. Hy skryf amper 3 dekades nadat hy en Paulus en hierdie groep mense so die evangelie daar in die nuwe wêreld gaan versprei het, verder van Jerusalem af, in Judea, Samaria en tot aan die uithoeke. Hy skryf eintlik vir 'n jonger geslag wat so 'n bietjie die leer van hulle ouers begin vergeet het. En Lukas was besorg hieroor. En daarom wil hy hierdie jonger latere geslag wil hy hulle bedien. En hoe doen hy dit? Hy vertel vir hulle die mooi stories van hierdie eerste gemeente. En hy vertel vir hulle die energieke aksie van Paulus, hoe hy onverskrokke die evangelie verdeel het. En hy sê vir hulle iets van homself, hierdie mediese dokter wat sy professie in 'n sekere sin daar aan sy spreekkamer verlos het. En hy skop die bote in oor land as hy saam met Paulus. Hy skryf vir 'n volgende geslag om hulle te ondersteun. Vriende, die tweede belangrike ding wat professor David Bos sê wat Lukas met wortel en tak wil uitroei, is die hele kwessie van rasisme. Lukas sê daar's binne die koninkryk van God geen ruimte vir rasisme, né? Nou, ons het mos nou almal broers en susters in 'n apartheidsfase groot geword, of baie van ons. En dat was toe vir die goed het op my ook afgesmeer. Nou, hoekom Lukas so ernstig hieroor is, hy het aan die verkeerde kant van die goed gestaan. Hy was 'n heiden. Hy kom uit die Griekse wêreld uit, hy was nie 'n Jood nie. En die Jode het gesê, daar's net een nasie. Nou moet jy onthou, Lukas was 'n pastoor. Hy kom sê nou nie vir hierdie klomp Jode, julle is 'n spul rassiste en julle dink julle is die enigste nasie wat bestaan. Hy doen dit nie. Hy sê, as hy dalk ietsie gebly sit het van die goed, ag, dan wil ek julle bemoedig, julle, ek het ook aan die verkeerde kant van die goed gestaan. Ons is nou een gemeente van die Here Jesus. Kom ons vat mekaar se hande. En weet julle wat?
Daar is nog so baie mense wat heidene is, soos wat ek was, maar weet julle, ek het nou vir Jesus geleer ken, hierdie ding, kan nou 'n weg, kan nou 'n hindernis wees in die weg van die evangelie, dat hy nog mense kan bereik, soos wat ek was. Kom ons wat mekaar verhaal en ons los hierdie nonsens, en ons sê, ons is een in Jesus. Hy moet dit sê in die tweede plek. Vriende, dan sê hy nog een ding. Hy ondersteun die werking van die Heilige Gees. Hy sê vir hierdie jonger geslag, julle sal dit nooit kan doen as die Gees van God nie beheer oor julle lewe nie. Hy sê vir hulle, as daar sekere goedjies in jou lewe sit, wat jy weet nog nie by God se altaar neergelê is, kom doen dit. Weet jy hoekom? Want die Gees van God wil jou vrymaak, hy wil jou nuut maak, hy wil jou totaal verander. Hierdie pastorale versoek gepraat in Handelinge oor die volgende geslag. Mooi. Hy wil hulle nooi en hy wil hulle kom bemoedig. Hy sê verder in die vierde plek, this mission is God's mission. As jy nou nader aan God groei, moet jy een ding weet, dis nie omdat jy nou iewers langs die pad vir Jesus 'n keuse gemaak het nie. Dis omdat God so goed is. Dis omdat God jou aangeraak het en nou vat God jou en hy stuur jou in 'n wêreld in waar jy skouers skuur met mense. It's God's mission. Baie nou verbind aan die werk van die Heilige Gees. En dan in die laaste instansie sê hy, ons het een hele sonnaandoggend daaroor gepraat, sê hy. Hy sien 'n disipel van Jesus as niks anders nie as 'n gestuurde. Dan praat hy van hierdie woord apostello. As jy 'n kind van Jesus geword het, of jy nou iewers rugby speel, en of jy nou iewers tussen mense leef in 'n kompleks, en of jy nou iewers werk, skouers skuur met ouens wat nie so gebind is, so verbind is aan Jesus nie, dan sê hy, gaan apostello daar. Gaan leef daar as 'n gestuurde wat iewers langs die pad met die opgestaande Jesus 'n verbintenis gemaak het, deur Jesus aangeraak is. Professor David Bos sê, as ons nou vir Handelinge lees, dan moet ons hierdie goedjies in aanmerking neem. Vriende, Woensdag aand sit ons groepie leiers van die gemeente in 'n kerkraadsvergadering. Nou, ons almal ken die kerkraadsvergadering nie, daar is baie sake wat behandel moet word, en dit raak laat, en die een ou het die saak, en die ander ou het daai saak, en die een ou is dwars, en daar moet nou nie heeltemal nie, maar julle weet, dit kan laat raak. En ek dink dat die Chris is nie vanoggend hier so nie, nee. Tyd verskoning gemaak. Ek is baie bly as jy. Wel, jy moet dit ook nou reg verstaan. Maar toe ons nou ons vergadering min of meer klaar is, ons is allemaal vaak, en ek wil net op my motorbike klim in plaas toe ry, is Chris aan die woord. En nou ken julle ons vir Chris. Ou Christkinde, jy weet, ek dink kan vir Chris aan die hart gryp, en dan wil die rest van ons, en rondom Chris ook sonder huiling oor die ding wat ons begryp. En Chris vertel vir ons dat een van ons collega's hier by die kerk, die 31ste December uit sy huis uitgesit word, met sy vrou, en sy twee klein kindertjies en 'n swangerskap op die stadium. En weet julle, Chris het nou die afgelope weke moeite gedoen om 'n antwoord te probeer vind, want hy kan dit nie oor sy hart kry om te sien dat hierdie man met sy gesin op oujaarsaand in die straat moet sit. En hy vra vir ons hulp, en hy vra vir ons raad. En
Hy skok ons tot stilstand. Dit was vir my so beduidend in die vergadering dat daar met tye het ons net stil gesit want ons weet nie lekker wat om te doen nie. En ek was nou in die week met Chris op kontak en dit was by die oortjies van die seekoei. En hy het vir my gesê die situasie is steeds onveranderd en die ding druk op Chris. Vrede nou. Hierdie teks van ons sê ons hulle het hulle grond en hulle besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Die teks van die eerste gemeente in hierdie boek Handelinge gaan verder, sê nog veel meer as dit oor hoe hierdie mense gedeel het. As julle nou vir een oomblik dink ek gaan nou dit wat woensdag aand by die kerkraadsvergadering gebeur het verbind aan wat ons nou soos hier in Handelinge moet ons nou ons mansions begin verkoop en ons moet ons karre begin verkoop en ons moet sorg dat hierdie man nie op straat sit nie. Dan maak jy nou van. Wat doen Lukas met hierdie handelinge teks? Julle almal weet hoe werk taal, nê? Ek het so probeer verduidelik. As jy 'n taal goed wil lees, as jy 'n taal goed wil praat, as jy hom wil skryf, dan is daar 'n stel grammatikale reëls wat jy moet goed ken om dit te doen. Jy moet 'n studie gemaak van daai grammatika om uiteindelik die taal behoorlik te gaan praat. Wat Lukas hierso doen, is hy gee vir hierdie volgende geslag 'n grammatika. Hy sê vir hulle, dat sekere mense goed op 'n sekere manier in hierdie gemeente plaasgevind. Dis die grammatika vir julle. Wie julle wat met julle nou doen, vat hierdie grammatika en dan gaan praat julle die taal in julle konteks. Hy sê dit vir die tweede jonger geslag en hy sê dit vandag vir ons. Hy sê nie julle moet hierdie as 'n bloudruk neem en dan vat julle dit in julle konteks. Nee. Julle kyk na die storie van die eerste gemeente. Julle vat hierdie grammatika en dan in 2020 Reebok gemeente, dan gaan praat julle die taal. Julle 1000 plus lidmate. Sit julle kop by mekaar. En nou bedink julle hoe julle 'n kollega kan help. Wat Lukas wel baie duidelik sê, is as julle hier aan nie iets gaan doen nie, is julle ver buite die konteks van die eerste gemeente. Broers en susters, kan ons iets van hierdie grammatika neem? En hy help ons vir Chris de Wet of vir David Heinz te kan help. Kom ons vat hierdie grammatika en dan gaan praat Reebok gemeente 'n taal wat Lukas vir ons wil leer. Ons kan nie omdraai sê dit raak ons nie. Ons mag dit nie doen. Vriende, wat Lukas hierso beskryf hierdie volgende geslag, hy sê vir hulle, wie julle wat sien julle hierso? Julle sien 'n alternatief. Mense leef nie so nie. Hulle verkoop julle goed en dan gaan help hulle mense en almal het eweveel. Dit werk nie so nie. Dit maak die moderne mens so 'n bietjie opstroppelus, né? Ons werk met vrye markbeginsels. Hierdie val nie so lekker op ons oor nie. Maar wat Lukas vir ons sê, moenie dit vat as 'n bloudruk nie. Lukas sê vir ons, Reebok gemeente, wys vir mense rondom julle dat julle anders lewe in 2020. Hy sê dit vir sy eerste hoorders. Vat hierdie. En dan gaan wees julle die alternatief vir mense wat nie so dink.
een geweldige saak wat al die verskil gemaak het. Met Lukas vir hulle leer. Ek begin so stadig klaar maak. Maar luister my gou uit oor die volgende. 15 jaar gelede kom ek en my gesin terug in die buiteland. Ons het nie verblyf nie en ons bly by my ouers in Mosselbaai. En ons familieplaas is vir 25 jaar lank verhuur. Die opstal is tot nie lek, takke, daar is nie elektrisiteit nie. En ons moet van vooraan begin. Toe ons uiteindelik dit so het, dat ons daar kan in, help my neef my om die bedrading en die elektrisiteit te doen. Maar toe ons nou al die kragbokse, al die kragproppe teen die mure het, en ons het die harnas van drade in die plafon in, toe sê my neef en hy gebruik een woord, nou gaan ons iets doen. En as ek nou die woord nou vir so paar keer gaan gebruik, vergeef my en vergun my nie. Hy sê vir my, nou gaan ons opkonek. Dit is nou so half Afrikaans, nie, opkonek. Ons gaan nou hierdie spulletjie aan mekaar verbind, en dan gaan ons dit aan die kragboks, die kragbron, ons gaan dit aan die koppel in die kragbron. Maar ek het hierdie woord, weet ek tot vandag toe, as ek aan hierdie goed moet werk, en dink ek aan hierdie opkonek. Vriende, dit wat van hierdie gemeentekultuur in Handelinge 2 geskryf is, het nie te maak met die humanistische ding nie. Hulle was opgekonekt. Hulle was gekoppel aan Jesus Christus. Hulle het geleef in die kragveld van die Gees van God. Dis hoekom hierdie in hulle lewe moontlik was. Om geen ander rede nie. Jesus Christus het hulle alternatief in die wêreld gemaak. Dit was omdat Jesus hulle verander het, kon hulle anders gaan lewe. Hulle was opgekonekt met die bron van krag. Hulle was gekoppel, hulle was verbind aan Jesus Christus. En dit het al die verskil in die wêreld gemaak. Vriende, ons moet as gemeente dalk en as disippels van Jesus dalk vanoggend weer so bietjie gaan nadink oor hoe is ek in hierdie stadium. Hoe lyk my verbintenis met Jesus en dan moet ons na hierdie grammatika gaan kyk. En dan moet ons vra, hoe praat ons in ons omgewing op hierdie stadium die taal? Vriende, as ons 'n gemeente van oor 1000 lidmate is, dan moet ons 'n man kan help. Wat oujaarsavond in die straat gaan sit. As daar enige iemand is wat met 'n moontlikheid na vore kan kom, ons het mense in plek wat finansieel bereid is om by te dra. As jy daar iets kan dink, kontak asseblief vir Chris, wat ons, jy weet, dis ons kollega, dis 'n werknemer van die Jobo gemeente. Ons moet hom help. Kom ons dink op wat manier ons dit kan doen. Vriende, ek gaan oorgaan na die nagmaal, hoekom ons vanoggend hier so is. Hierdie beskrywing vanoggend hier so, van hierdie gemeente, hierdie mededeelsaamheid, hierdie sorg vir mekaar, hierdie gekoppel wees met Jesus, deel van hulle grammatika, was dat hulle hierdie gemeenskaplike maaltijd gevier het. En hierdie gemeenskaplike maaltijd se viering, het hulle laat nadink oor die feit, wat Jesus Christus vir hulle gedoen het. Hulle het dit gebruik as 'n nagedagtenis. Maar dit was ook vir hulle 'n waarborg gewees. Hulle het geweet,
Hulle gaan soos wat hulle uitbeweeg en gestuur word, gaan hulle bitter swaar kry. Maar daar was 'n waarborg gewees. Hulle het verlossing in Jesus Christus. En dan kon hulle maar so leef. In die derde plek, hulle was gekoppel aan Jesus Christus. En omdat hulle aan hom gekoppel was, was hulle gekoppel aan mekaar, nee. Dit waarvan ons teks vanoggend gepraat het. Hulle het gemeenskap met Jesus gehad en hulle het gemeenskap met mekaar gehad. En dit het ons vanoggend in soveel vorm gesien. In die vierde plek sê die nagmaal vir ons, dis 'n verkondiging van ons toekomsverwagting. Vriende, ek het gesê ons leef in hierdie stadium in die kerklike jaar met ons oog op die wederkoms. Ons dink daaroor na. Hierdie mense het nie omgegee om dank baie swaar te kry van die evangelie nie. Hulle het geweet waar jy nou op pad is. Ons praat ook van vreugde as ons praat van die nagmaal. Dis 'n vreugdefees. In ons teks praat Lukas al van dat hierdie mense het hierdie maaltyd gevier, hulle kos geëet met blydskap. Daar was 'n vreugde wat hulle gestraal het. En hulle kontak met hierdie vreugdefees in die finale plek was hulle dankbaarheid. As 'n mens vreugde in jou lewe beleef, dan beleef jy dankbaarheid. Dankbaar vir dit wat Jesus Christus vir hulle gedoen het, toe hy daai Vrydagmiddag op Golgotha vir hulle gehang het. Broers en susters, mag God gee, want die grammatika wat Lukas vir ons kom aanbied, dat ons die taal mag praat, dat ons die taal goed kan praat in ons konteks. En mag die gebruik van die tekens vanoggend vir ons 'n inspirasie en 'n herinnering wees aan die taal gepraat word. God help ons daarmee. Amen. Ons sanggroep gaan vir ons nou voorgaan met 'n lied, 'n gebed en ook ter voorbereiding van die tafel om die nag. Derde dag weer opgestaan en in die dood
ons, maak ons oë toe, dan bid ons saam. Here Jesus, ons as gemeente wil vanoggend vir u kom dankie sê uit ons harte uit vir dit wat u vir ons die Vrydagmiddag op Golgotha deurgemaak het. Ons kan ons dit nie indink nie, Here. Dat u u lewe geoffer het vir mense wat u in ieder geval wou doodmaak. Here, dat u u lewe geoffer het vir elke sonde wat ek in die toekoms sou doen. Dat u u lewe gegee het terwille van mense wat vir u niks gevoel het. Here, as ons vanoggend die sigbare tekens gaan neem, dan bid ons, Here, dat u ons sal versterk in ons geloof. En Here, dat die diens in u koninkryk wat u ons opgeleer het en waartoe ons ons roep, dat dit vir ons 'n vreugde sal word en dat ons dit sal uitvoer tot eer en verheerliking van u wonderlike naam. Amen. Vriende, u kan die broodjie wat u saamgebring het, kan u gereed kry, en as u in u gesin dit simbolies ook wil breek, en dit met jou vrou, jou kinders en jou mense deel, dan is dit nou die geleentheid om so te maak. Ons gee geleentheid daarvoor. Geliefdes, die Here Jesus se liggaam is vir ons stikkend geslaan. Hy het so bittere lyding deurgemaak toe hulle onder andere 'n doringkroon op sy kop vasgemaak het, dit gedruk het en die straaltjies bloed het oor sy gesig geloop. Ons neem nou die brood, ons breek dit en ons dink daaroor na dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkomme versoening van al ons sondes terwyl ons die broodjie. Jy kan die glasies neem wat aan jy uitgedeel is. Ons man nie van handen by sit om die dokkie mooi af te kry, dan gee ons ook geleentheid daarvoor. Geliefdes, Jesus se bloed het vir ons gevloei. Dit het gevloei om ons te verlos. En daarom as ons die beker neem, daai drink, dan doen ons dit en ons dink daaroor na dat sy bloed gevloei het tot 'n volkomme versoening van al ons sondes. Ons neem die beker en ons drink. Kom ons bid saam. Ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dis hy wat al my sonde vergewe
wat my siekte genees, my red van die graf, en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie en oorvloed laat geniet, by die jeugdige krag van 'n arend skenk. Here, ons wil vir u kom dankie sê vir dit wat ons vanoggend weer kon ervaar, hier in die erediens. Here, ons wil kom dankie sê vir wat u gedoen het, en ons wil kom vra, Here, dat u vir ons die genade sal gee om die grammatika wat die eerste gemeente vir ons geleer het, om dit binne ons konteks te gaan toepas, die taal te gaan praat, dit wat u ons wil hoor. Ons bid dit alles in Jesus' naam. Amen. Vrienden, ons gaan afsluit met lied 599. Dit is ook een van die elemente waarna ons vanoggend gekyk het, een van die sake waarna ons gekyk het, ons nagedink het oor die nagmaal, ons toekomsverwagting, en ons gaan sing lied 599, die eerste en die derde vers op die foto sing. Om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën.